Goeiemôre graad 4's. Vandag se les gaan oor byvoeglike naamwoorde. Hier is die lesdoelwitte. Aan die einde van hierdie les moet leerders weet wat 'n byvoeglike naamwoord is. Vandag gaan ons leer oor byvoeglike naamwoorde en wat hulle is en wat hulle doen. Dit is belangrik om byvoeglike naamwoorde te ken sodat jy dit kan gebruik en identifiseer. Jy moet ook weet hoekom ons byvoeglike naamwoord gebruik en die doel daarvan om byvoeglike naamwoorde te gebruik. Wat is 'n byvoeglike naamwoord? 'n Byvoeglike naamwoord is 'n deel van spraak. Ons gebruik dit in sinne. Byvoeglike naamwoorde vertel ons meer oor die selfstandige naamwoord, mense, plekke, dinge of idees. Hulle beskryf die selfstandige naamwoord. Ja. Byvoeglike naamwoorde help ons om 'n prentjie in ons gedagtes te skets en hulle maak ons sinne interessant. As jy die selfstandige naamwoord in die sin kan identifiseer, sal jy die byvoeglike naamwoord ook kan sien. Daar is baie voorbeelde van byvoeglike naamwoorde en hulle is baie maklik. Die eerste voorbeeld is, in plaas daarvan om seun te sê, kan ons sê lang seun. Die byvoeglike naamwoord daar is lang. Dit beskryf die selfstandige naamwoord seun. In plaas daarvan om hond te sê, kan ons sê hongerhond. Die byvoeglike naam daar is honger. Dit beskryf die hond. In plaas daarvan om te sê huis, kan ons sê spookhuis. Die byvoeglike naamwoord daar is spook. Nog iets om te weet, graad 4's, is dat sonder byvoeglike naamwoorde ons nie sou kon beskryf hoe dinge is nie. Byvoeglike naamwoorde is 'n manier om ander mense te vertel hoe die dinge rondom ons is, wat hulle kenmerke is en hoe ons aan hulle dink. Hier, graad 4's, gaan julle 'n assessering skryf om te toets wat julle ken. Dit is baie belangrik dat julle dit doen om te kyk wat julle weet en wat julle weet nie. Hierdie is die einde van die les, graad 4's. Julle behoort nou om te weet wat 'n byvoeglike naamwoord is en hoekom ons dit in sinne gebruik. Teen hierdie tyd behoort julle te weet hoe om 'n byvoeglike naamwoord te identifiseer en te weet hoekom ons dit gebruik.